Hierdie ding is waar vir die geestelike sy van die kant ook. Daar gaan 'n geweldige klomp werk in. Daar's 'n geestelike president, daar's 'n chapter president, 'n kerk president, 'n kerkleier. Kom ons koppel hierdie goed aan bikers, man. Die kerkleier is die chapter president. Hæ? Die ouderling of die diakens wat hom help is die treasurer en die sergeant of arms en is hierdie ouens, is die ouens, die secretary. Dis die ouens wat hom help om die ding te run, om die klub te run, om die kerk te run. Die diakens en die ouderlinge is daar om die gemeente te run. En dit is daar om die gemeente te help om produktief te wees. Dit is hoekom ons daar is. Ons moet produktief wees as ons volwasse disippels wil wees van Jesus Christus, mense, dan moet ons produktief wees. Ons kan nie of ons gaan nie, luister vir my baie mooi. As ek 'n biker is en ek behoort aan die wat jou klub se naam ook al is, dan is daar sekere goed wat van jou vereis word om na te kom. En baie van hierdie goeters is wanneer jy met jou bike ry, draai jou colours. Is dit nie so nie? Hoekom draai jou colours? Sodat mense kan sien vir watse klub jy ry. En as jy dan nou nonsens aanjaag, as jy aanjaag daar of jy maak droog, dan kan die ouens sê dit is die ou, dis daai ou gewees van daai klub. Met ander woorde, dan kan jy verantwoordelik gehou word vir wat jy gedoen het. Maak dit vir jou sin? Natuurlik maak dit sin. Nou, dis dieselfde met kerkgroep. Ons is daar, ons kom by mekaar sodat ons geleer kan word, sodat ons produktief buitekant kan wees. Want wanneer ons buitekant is, sien die ander bikers wie ons is. En wat gebeur? Hulle wil ook deel van die klub word. Hulle wil ook bike ry. Hoeveel mense het jou al gekontak omdat jy bike ry? En wie gesê, "Sjoe, jy ry dan 'n mooi bike. Ek wens ek kon 'n bike kry. Ek wens ek kan ook bike ry. Ek wil ook graag deel wees van jou." Hoekom? Hulle wil wees soos jy is. Met Christendom aan die geestelike kant is dit presies dieselfde ding. Wanneer ons as bikers uitbeweeg en ons ry in 'n groep rond of ons is by 'n rally en ons sit by mekaar en ons kuier by mekaar saam en ons het die eenheid, die brotherhood wat by mekaar kom, dan wat doen ons? Ons is visueel, ons is produktief buitekant om dit vir wie ek staan te adverteer.